Op die sportfront vanmiddag, 6 spanne het alreeds gekwalificeer vir die laaste 16 by die Sokker Wereldbeker, wat beteken dat is nog net 10 oorblijvende plekke beskikbaar. In groep A het Rusland en Uruguay alreeds hulle plek in die volgende rond te bespreek, en hulle speel vanmiddag om te bepaal wie die groep wen, terwyl die ander twee spanne in dieselfde groep het mekaar aanpak, Egypte en Saudi-Arabië albei alreeds uitgeskakel is. In groep B is Marokko alreeds uitgeskakel, met Portugal en Spanje wat op die oomblik gelijk staan bo aan die punte leer in die groep, met Iran wat ook nog steeds 'n buitenkans het om te kwalificeer. Spanje speel teen Marokko vanavond 8:00 en op dieselfde tyd speel Portugal teen Iran. En as Spanje en Portugal albei 'n nederlaag vermy, sal hulle deurdring na die volgende ronde toe. Die Springbok het een plek teruggesak na 6de toe op die amptelike wêreldrugby ranglys, nadat hulle saterdag verloor het teen Engeland op Nieuweland in Kaapstad. Die topspanne is Nieu-Seeland, Ierland, Wallis, Engeland klim 2 plekke tot 4de en Australië sak 1 plek terug tot 5de. En in tennisnuus, Rafael Nadal neem die topposisie oor by sy ou teestander Roger Federer, na Federer se verrassende nederlaag gister op die gras in Hol.